As julle nog nie vir julle Echo Rafa se Cancer Bush bestel het nie, moet julle dit asseblief doen. Of laat ek sê Lacertia Fruit and Sense, want TikTok hou nie daarvan as ons die cancer woord gebruik hier nie, want dan, ek weet nie, word ek geblok. So, ek wil julle net vertel van hierdie fenomenale produk. Miskien kan ek in Afrikaans sê kankerbos. Gaan kyk op ons webwerf. Julle, hierdie goed is anti-inflammatory. Dit het immune modulating properties. It's one of the only things, one of the only herbs known to not support the immune system, but to possibly heal the immune system. Hier is nie 'n claim nie. Hierdie studies wat gedoen is, gaan kyk na die CANCER navorsing wat gedoen is oor hierdie produk. Hy het regtig waar fenomenale properties. Hy het GABA wat jou brein help balanseer. Hy werk op die neurons van jou brein. Hy help om hormone te balanseer. Hy help as 'n perd spooky is. Hy help as 'n perd lymphangitis het, cellulitis, enige infeksie het, kan hy vir jou perd gee. Wat ek van hom love, is hy help jou perd met muscle loss. Perde wat siek word, wat so gewig verloor. Ons weet die thoroughbreds is geneig om dit te doen. Hierdie kan keer laat jou perd nie so baie muscle loss verloor nie. Jy weet, so baie spiere verloor, so baie gewig verloor wanneer hulle siek is nie. So kyk definitief daarna om hom te bestel. Hy is R480 vir 'n kilogram, so dis 'n bekostigbare produk. Jy kan hom gebruik permanent, jy kan jou perde permanent op hom sit en hierdie is regtig ware all-in-one product wat ons kan gebruik om soveel issues in ons perde te help. Hy gee ook energie. Ons het nou 'n ander kliënt se perd gegee. She's recovering from a bad sickness, and after adding the cancer bush to her treatments, she's had so much energy and she was just feeling alive again. So julle, kyk asseblief na die kankerbos, as ek dit nou mag sê. Maybe word ek geblok. Ek gee nie om nie. Ek gaan vir my video's op YouTube post. Kyk asseblief na hierdie produk. Hy is fenomenaal. Daar is niks waarvoor hy nie help nie. Jy kan hom bygee vir enige perd, net nie vir 'n swanger perd nie. In pregnancy, you can't use it, but you can use it before, when they go on heat, and you can use it after, when the baby has been born. So, guys, please have a look at this absolute amazing product that we have available.